Stel julle graag bekend aan ons Matteus 25 projek. Dit is 'n projek waar ons kospakkies uitdeel vir die man of vrou op straat, volgens die opdrag van Matteus 25. Mens sien baie gereeld dat daar arbeiders is wat van vroegdag af sit en wag vir werk en die tyd gaan verby en teen 3 uur het hulle nog geen werk gekry nie en dan gaan hulle huis toe leë hande met 'n honger maag. En daarom wil ons spesifiek vir hulle hier by 2 uur, 3 uur 'n pakkie gee. Hierdie pakkies se inhoud is 'n Bybelgedeelte en 'n bietjie kos vir die aand. Maar hierdie pakkies kan ook baie goed werk vir hulle wat by die robotte aan ons vensters klop en honger is en vra om iets om te eet. So die pakkies gaan beskikbaar wees in die ingangsportaal van die kerk teen R20. Gooi jou R20 in die boksie en vat vir jou 'n pakkie. Hou dit in jou kar, dit kan lekker lank bly sonder om sleg te word. Dan gee jy dit daar waar die behoefte hom voorhou aan 'n behoeftige persoon. Dankie vir julle ondersteuning. Ons sien uit na die vrug wat hierdie projek gaan oplewer. Baie dankie. Matteus 25 projek, kos vir die maag en kos vir die siel.